Goeiedag, welkom bij Poort. Ik weet niet van jou of je, maar iets wat mij fascineert is iemand wat een story kan vertellen. Je kent ons al. Als hij begint praten, dan schrijf je zo af voor en toen je luistert en jy hoor hierdie rivier soos vloei en jy hoor die geknetter van die vuur zelf en jy hoor die leeuw brul in die achtergrond en dis net alsof die hele story levendig wordt. Jy word ingetrek, jy kan nie anders as om daar te wees nie. Nou, ek het so rukkie terug het ek een fliek gekyk waar hierdie meisie en hierdie ou na een prom toe gaan, een dans of een ding. En die camera kom so af waar die meisie bezig is om teen die trappe af te stap en dan stop die camera so op hierdie sien wat daar staan en dan sit hy sy hand so op sy bors en dan sê, oh, still my beating heart. Is dit nie net beautiful nie? Dit is gewoonlik waar die meisies gaan, oh, still my beating heart. Voel jy dit nie net nie. Dis asof jy die fase beleef. Dit raak aan jou. Dit kan nie anders as om aan jou te raak nie. Nou, ek wil vandag bykie praat oor frases en gesegdes en woorde wat meer is as net die woord. Nou sien, ons het in Afrikaans het ons hierdie gesegdes en ons het hierdie klomp verskillende goeders wat ons probeer goed verduidelik. In Engels is het dieselfde in Frans en elke taal wat daar is. Maar ek wil vandag bykie stilstaan by Grieks. Sien, maar die Nieuwe Testament is in Grieks geskryf en die oorspronkelijke taal. En daar is een specifieke woord van die woorde in die Nieuwe Testament wat my ginsling is. En dit is entiliso. En geloof my, dit gaan jou nou ook wees hierna. Entiliso. Nou wat dit letterlik beteken is om op te vou. Die woord beteken om op te vou. Ek gaan nou vir jou verduidelik. In Johannes 20 is daar hierdie storie van Johannes en Petrus, wat hardloop na Jesus' graf toe. En dan kom hulle by die graf aan, en as hulle in die graf ingaan, dan is die lichaam weg. En hulle kyk rond in die graf, en daar is niks. En daar is gewoonlik so een slap, een type van een blad, wat die lichaam op neergelee word. En op die slap lee daar twee stikke lap. Die ene is so opgevrommel, op een kant, en dis die Othonion, het is die linnetkleed, die Othonion. Hy leed daar een kant, opgevrommel. En aan een kant, op sy eie, leed die Sudarion. En dis die kopdoek. Dis waarmee jy een lichaam sy kop mee toegedraai het. Nou, Sudarion kan een van twee goed beteken. Dit kan of hy kopdoek te beteken, of dit kan een servet beteken. Jy weet die ding waarmee jy mond afje, as jy geëet het, dit. Dit kan of dit beteken. En die Sudarion is een kant entiliso is netjies opgevou en dit lee apart van die Othonion. Hoekom is hierdie story enigszins van belang? Daar is twee baie belangrike gedeeltes wat hier uitspring, wat ons baie keer mis. Nou die eerste gedeelte is die fariseers en die priesterhoofde het gegaan en hulle het vir Pontius Pilatus wat Jesus laat kruisig het. Hulle is net bang, die disciples gaan steel Jesus' lichaam, want Jesus het ons gesê gaan opstaan, hy gaan op die derde dag gaan hy die dood het opstaan, en hulle was bang geweest, die disciples gaan steel sy lichaam en dan kluim hulle, maar Jesus het die dood het opgestaan. So hulle was bang geweest vir dit, en hulle toe een wacht laat sit voor die grafse deur, voor hy groot gat met die klip wat daar was. So die eerste ding is, as diewe kom, ek weet nie of hulle ooit by jou ingebreek het, maar dis chaos. Hulle breek alles, hulle rik alles uit mekaar uit, en dis die mekaar, en goed, niks is netjies nie. So as 'n dief iets gaan steel, vat hy nie sy tyd nie, want hy is bang, hy word gevang. En as 'n dief daar die lichaam sou gesteel het, as die disciples die lichaam sou gesteel het, sou hulle nie soveel moeite gedoen het met dit nie. So die eerste rede is om te wys dat dit is nie 'n lichaam wat gesteel is nie. Dit is Jesus wat werkelijk opgestaan het uit die doodheid. En die tweede ding is, onthou Jesus' disciples en allemaal van die omgeving het baie van die rituele van die jode geken. En Jesus' disciples was ras-echte jode. Nou wat dit beteken is, hulle het een klomp goed gehad wat hulle gedoen het, rituele wat hulle gedoen het, wat ongelooflik rijk was aan hoekom dit moet gebeur. Wat is die rede achter dit? Nou wil ek terugkom by die Sudarion. As jy jood was van daai tyd en jy was een man, dan het jy gaan eet en jy het by jou tafel gesit.
En as jy by jou tafel gaan sit, dan het die slawe of die diensknegte, wat hulle ook al was, het reeds jou kos daar neergesit, saam met jou sudarion, saam met jou servet. En dan het jy geëet, en as jy klaar geëet het, en jy is klaar, en jy gaan nou opstaan, en jy gaan loop, onthou nou die diensknegt is net hier by jou, dan het jy jou servet gevat, en jy het hom opgevrommel, en jy het hom binnen in jou bord gegooi, soos ons maak by een restaurant, en jy staan op en jy loop. So as die diensknegt dan daar aankom, en hy kyk na die tafel, dan sien hy, my meester het klaar geëet, want dis die teken vir dit. Maar hier is die kieker, en dis wat my opgewonde maak. As die meester nog nie klaar geëet het nie, en hy moet die tafel verlaat vir een of ander rede, wat ook al het mag wees, het hy sy sudarion gevat, en hy het dit geëntiliso. Hy het dit netjies opgevou, en dan het hy dit neergesit, of in sy bord, of net langs sy bord. Nou Johannes 20 vers 7 staan daar so, dit het een kant alleen gelê, mooi opgevou. Nou daai, dit is die sudarion waarvan ons nou praat. Sien jy die lyne? Wat gebeur hier? Toe daai disippels instap, binne in daai graf in, is dit asof hierdie diens net gestap het na die tafel toe, en hy sien daar lê die sudarion netjies opgevou, of in die bord, of aan die kant van die bord. En wat sê die meester vir hierdie diens net? Los, ek is nog nie klaar nie, ek kom weer terug. Ek los jou nie alleen nie, ek kom weer terug. Dis precies wat hier gebeur het. Toe Petrus en Johannes in die graf instap, onthou hulle ken die kultuur, hulle weet die rituele van Jode, hulle self. Toe sien hulle daai kopdoek, daai sudarion daar lê, een kant, van die othonion, een kant van hy linne kleed, en hulle kyk daarna, en hulle weet, Jesus sê vir ons, ek kom weer terug, alles dier een woordkie, entiliso, om op te vou. So ek wil vandag vir jou sê, Jesus het jou nog nooit verlaat nie, jy is nie alleen nie, hy kom weer terug, hy kom vir my en jou, kom hy haal, entiliso. Here Jesus Christus, Abba Vader, Heilige Gees, bitter baie dankie dat ons kan weet. Here, jy kom weer terug, jy kom ons al. Jesus, ek kan nog sê, Amen. Ek hoop jy het 'n ongelooflike dag, en dat jy 'n stunning week verder het, tot ons mekaar weer sien. Tot ziens. Blessings.